My geliefde broers en susters in Jesus Christus, vandag is die 4de Sondag van die Vastyd. Op hierdie 4de Sondag in die Vastyd nooi die kerk vir elkeen van ons om as mense van die lig te lewe. Heilige Paulus vermaan ons in sy sendbrief aan die Efesiërs, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. Vandag se lesings vestig die aandag op die geleentheid wat Vastyd vir ons gee, om na te dink oor ons vermoë, om dit waarmee God in die wêreld besig is, raak te sien. Asook ons traagheid, om die Here daarvoor te loof en te eer. In Johannes hoofstuk 9 word blindheid op verskillende maniere vir ons uitgebeeld. Blindheid kan wees om fisies nie te kan sien nie. Daar is ook 'n geestelike blindheid. Mense wat kan sien, kan Jesus in sy dade sien, sonder om hom as die Messias te erken. Jesus is daarop ingestel om blindheid in alle vorme weg te neem. Al was daar 'n lang gesprek oor die blindheid van die man, stel Jesus sy disippels se perspektief op blindheid van die man reg. Die siekte is nie die gevolg van die blindgebore man of sy ouers se sonde nie. Jesus het hulle gesê, maar hy is blind, sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word. Hy wat die lig vir die wêreld is, gaan lig vir die man bring deur sy blindheid te genees. Daarmee leer Jesus sy disippels om nie teologiese probleme raak te sien as hulle na mense kyk nie. Die belangrikste vraag is nie wie se sonde dit is nie. Die disippels moet leer om mense in die lig van God se identiteit en God se werke raak te sien. In hierdie gedeelte ontdek die disippels Jesus enerzijds as die groot geneesheer wat van God kom. Jesus doen God se werk deur genesing en herstel vir mense te bring. Mense kan hierdie gedeelte verstaan as 'n gelykenis wat vir Jesus se volgelinge vertel wat dit beteken om vir Jesus na te volg. Jesus bring genesing, versoening en herstel in jou lewe. Die genesing van die blinde man vertel vir ons die ware betekenis van Jesus se koms. Hy sê, ek is die lig vir die wêreld. Almal wat na Jesus toe kom, sien hierdie lig en bly in hierdie lig. As mense mekaar liefhet, mekaar help en bystaan, beteken dit dat ons in die lig wandel. Dan sal daar hoop, liefde, vrede en regverdigheid in die wêreld heers. Dit sal die soorte blye ervaring wees wat elkeen van ons verwag. Maar ons weet, ons ervaring is iets anders. Daar kom tye wanneer ons donkerte en hopeloosheid ervaar. Ons kry mense wat nie bereid is om God se werke te sien en te erken nie. Ons sien mense wat verkies om blind te bly. Broers en susters, as ons blind was, hoe sou ons iets kon sien? Ons sal niks sien of lees nie. Ons sal nêrens op ons eie gaan nie. Hoe sal die ervaring dan wees? Maar, dankse God, het ons almal te lig, te sig. Ons kan almal sien. Daarom moet ons eers daarvoor dankbaar wees. Die geestelike lig kom slegs van God alleen. Maar wanneer ons hoogmoedig word of kwaad word, raak ons geestelik blind.
dan sal ons nie die goedheid van die ander kan ervaar of waardeer nie. Jesus het later gehoor dat die man uit die sinagoge uitgeban was. En toe Jesus hom kry, vra hy vir hom, glo jy in die Seun van die mens? Die man het niks geweet nie. En so antwoord hy, wie is dit meneer, sodat ek in hom kan glo? Jesus sê, jy sien hom. Dit is hy wat met jou praat. En dadelik het die man bely, ek glo Here. Jesus vra vir elkeen van ons, glo jy in die Seun van die mens? Broers en susters, is ons geloof sterk genoeg om sy getuies te word? Om vir ons lewens betekenis en rigting te verskaf? En ons uit ons vrese en hopeloosheid uit te lei? Is ons geloof sterk genoeg? God nooi ons om in sy lig te wandel. Hy sal niemand verlore laat gaan nie. Maar as ons verlore gaan raak, sal hy vir ons kom soek. Daarom kan ons Jesus noem as ons goeie herder. Broers en susters, baie van ons het op verskeie maniere verkies om blind te wees. Die mensdom was blind tot die goedheid van die Here, blind tot die goedheid van die aarde, en blind tot die goedheid van mekaar. Ons het blind geraak vir mekaar. Al was ons baie keer fisies naby mekaar, was ons ver van mekaar gewees. Ons het vergeet om mekaar se teenwoordigheid te aanvaar en ervaar. Die mensdom het gedaal tot 'n punt van selfsugtigheid, eie plesier en eie wins. Die Here het vir ons 'n wake-up call gegee deur die huidige situasie wat in die wêreld nou is. Laat ons oë oopmaak en sien wat die Here vir ons kom wys. Laat ons ore oopmaak en luister na wat die Here vir ons sê. Laat ons nader tot God beweeg, dat ons altyd in die lig wandel en die Here se nabyheid ervaar. Mag die Here u seën in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen.